Dit is altijd lekker als een mens in een vreemde richting beweegt of in een vreemde gebied is, dat daar iemand is wat vir jou die pad wijst. Die is daar ons die GPS, maar niks maakt het zo so lekker soos wanneer het een persoon is in wie sy oë jy kan kyk en hy sê vir jou, ek ken hierdie pad en dit is die pad wat ons moet loop nie. En die volgende lied wil sê, ons het so een persoon. Hy vir wie ons sê, wat een vriend het ons in Jesus. En die lied sê, Jesus, jy gaan voor ons uit. Lied nummer 505, kom ons in vers 1 en vers 2. Waarin ons vraag, Heere, hou vir my op die pad, laat my nooit die grond verlaat nie. En ons gaan sommer al drie die verse sing, vers 1, ek denk hy drie verse, ons sing ook tot hy klaar is. Ek sien ons het nog so 'n bietjie tyd en ek het nou nie met Lizette en met Martie gereel nie, maar as het moontlik is, as ons die lied kan sing, God seën Afrika, is het moontlik?
En direct daarna dan sing ons die Onse Vader. Ek gaan vraag vir hierdie twee liedere dat ons sal staan, maar kom ons kyk net eers, andersins gaan ons net die Onse Vader sing, want ek het nou nie vir Lizette gewaarsku nie. Dit lyk of sy die musiek kry.
Een baie hartelijke welkom voor elkeen van jullie hier op die oudjaar. En ek weet, daar is bezoekers bij ons. Jy is ook baie, baie welkom. Ook voor die personen wat die dienst op die internet kyk. Ek weet, een van ons ouderlinge sit daar in Miami. En ons sê vir Cecile en vir Pieter ook daar. Samen met die ander, wat ook op andere plekken is. Mag jy vanavond, waar jy ook al is, hier in die kerk of elders, mag jy die liefde van die Here, sy sorg van hierdie jaar en ook van die nieuwe jaar wat kom, mag jy dit ervaar in hierdie aand. En mag die nieuwe jaar vir elkeen van die nader aan die Here bring. Ek wil ook baie dankie sê van my en Martiese kant af, vir die kerkraad, vir jy as gemeente. Ons het 'n besonderse jaar gehad. Ons het elke jaar 'n wonderlike jaar, as ons so kan sê, vir die dinge wat ons doen, maar die belangrikste is dat die Here vir ons geestelik ook laat groei. En dan sê ek ook vir Jaco wat daar bo sit, my collega, en dan vir die span in die kantoor en die werkers, Dani en Rina, en allemaal wat deel is om alles te laat werk, Saaikie, ons koster ook. Baie, baie dankie. Ek dink, as een mens geld wil maak vir hierdie jaar, dan kan jy een van die twee volgende dinge doen. Die ene is om een horlosie te bou met disc breaks. Sodat as jy hom wil stop, dan kan jy hom net stop, dan is jou jaar langer en dit gaan beter werk. Die ander ene is as jy een skaal kan maak wat ordentlik kan jok, amper sê ek nou lieg, wat op een ordentlike wijze kan jok, dit sal ook nogal vir jou baie geld inbring. Na die tyd nooi ons vir die vir so lekker bekerkie roomhuis of skeppie roomhuis, daar is genoeg vir allemaal, dis ons gebruik om het so met die oude jaar ook altyd te kom doen, en dis nou nie een jokkie, jy is baie welkom. Vrienden, wanneer my so saam is, dan, en jy kom so by die oude jaar, dan is daar een ding wat in jou hart lê, en dit is om dankie te sê. En daarom wil ek vraag dat, ek gaan vir Magda vraag, of sy vanavond vir ons kersen sal aansteek hiervoor, en dan gee ons so 'n oomblikkie waarin ons in stil gebed, sommer net vir die Here dankie sê. Sê vir hom vir een ding dankie. Daar moes een goeie ding hierdie jaar gebeur het. Ek kan regtig sê vir my as predikant, het daar 'n ongelooflike klomp goed gebeur en wonderlike goed. Dinge wat mense in my lewe kom doen het, wat ek nooit gedink het in my en Martie se lewe, en daarvoor wil ons ook dankie sê. Maar kom ons sê dankie net so vir 'n oomblik en daarna sing ons lied nummer 563, aan die Hoë God my dank gesange. Gekry en in 1 Konings 8 vanaf vers 51 tot 61, bid hy 'n fantastiese gebed. En wat hy bid is die volgende, hy sê, want ek glo dis wat ons vir onsself ook vra, mag die Here ons God by ons wees, mag hy ons gewillig maak om volgens sy wil te leef, mag hy ons gewillig maak om ons te hou aan sy gebooie, sy voorskrifte en sy bepalings, mag hy ons gewillig maak om met volle oorgawe voor die Here ons God te leef. En met daardie woorde, kyk ons na die Here en hy sê vir jou en vir my, genade, barmhartigheid en vrede vir jou. Nie net vir hierdie ou jaar nie, maar vir die tyd wat kom. Vriende, jy het so lekker saam gesing en ons gaan weer eens sing. Die volgende lied kan jy sommer sing terwyl jy so sit.
En hierdie lied sê, alles wat ons beleef is genade. Want die lewe is 'n voorreg en dit is genade. Kom ons sing hierdie lied. Ons is bevoorreg dat ons vanavond een doopgeleentheid het en hierdie jaar het ons heel wat kinders ook gedoop, want hulle kom daar die versie na in Genesis, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Hier by ons gemeente doen hulle dit. Die dochterkie het een nieuwe boetie gekry en nou huil hy, en die weet ons as die kinders kan huil, soos ou babiekie kan huil, en sy vraag, mama, is dit so dat kindertjies van die hemel afkom? En dan ma sê, ja my kind, die kindertjies kom van die hemel af. Sy sê, wel, ek kan sien, hoekom het hulle om daar uitgegooi. Nou hierdie enetjie wat ons vanavond doop, is as het ware uit die Here se hart uitgegooi. Soos wat elke kind is in hierdie ouers hande. En dit is ons voorreg om het weer te beleef. Om iets van die sorg van die Here ook te kan beleef, hier aan die einde van die jaar, maar ook die belofte van dit wat kom. Ons word gedoop omdat die Here God die verbond van genade met ons kinders gesluit het. Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het die Here gesê, ek bring een verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is een blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Die doop beteken dat ons en ons kinders wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan kom as ons opnuut gebore word. Dit beteken dat die Here daardeur bevestig dat hy ons in sy verbond insluit, ons tot sy kinders aanneem en ons deel laat hê aan al die voorregte van die verbond. Verder dat ons en ons kinders verbind word aan Christus wat ons sonde deur sy bloed afgewas het. Dit beteken ook dat ons ou sondige lewe saam met hom aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons ook weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons vir die sonde dood is en vir God sal lewe. Die doop is 'n seël van die inlywing in die kerk van Jesus en het verplig ons om as lewende lidmate te leef. Dit beteken ook dat ons as gedooptes die Here uit dankbaarheid met ons hele wese moet lief hê, vertrou en dien. En in die laaste plek verseker die Here vir ons deur hierdie sakrament dat hy deur sy gees in ons woon en ons lewe daagliks so wil regeer, sodat ons al hoe meer sy beeld sal verkondig. Kindertjies van gelowiges moet gedoop word, omdat die kinders van die begin af ingesluit is in die verbond met die gelowige ouers, en daarom is hele gesinne in die Nuwe Testament gedoop, waar die ouers tot geloof gekom het. Al verstaan die kindertjies nog hierdie doop nie, verander het niks aan die geldigheid daarvan vir hulle nie. Trouwens, het beklemtoon juist die feit, dat het God is wat uit sy vrye genade, ook in hulle geval, die initiatief in hulle verlossing neem.
Ek wil nou vra dat die twee ouers, Jacques en Jane Hubert, dat hulle net vir ons na vore toe sal kom. Ouens, om te bevestig dat julle die doop vir hierdie regte rede doen en nie omdat oupa en ouma dit wil hê nie, moet julle die volgende vraag antwoord. Bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. In die tweede plek, bely julle dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat ons ook in die belydenisskrifte van die kerk vervat het, en wat hier in die kerk geleer word, dat dit die ware leer van verlossing is. Met ander woorde, aanvaar julle die Bybel is die woord van die Here. En in die laaste plek, beloof julle om hierdie seentjie, van wie julle die papa en die mama is, ook soos wat die Here vra in sy woord te onderrig. Wat is julle antwoord? Mag die Here vir julle twee wonderlik seën en mag hy vir julle op die pad lei. Ek sê dit altyd vir die meeste, wel eintlik vir al die paartjies, die beste wat julle vir julle kind kan doen en vir julle kinders is om mekaar lief te hê. Want wanneer 'n pa en 'n ma daai kokon het van liefde en vanuit die liefde vir God, dan kan niks daai familie regtig skade doen nie. Mag die Here vir julle so wonderlik seën. Ons gaan nou geleentheid gee vir die baba om ingebring te word, terwyl ons dan uit lied nummer 294 sing, net die eerste vers. Kinders vanavond, ek kan nie dink hier is kinders wat ook, maar hulle pop altyd so hier uit die banke uit met die ander dienste. Hier is daarom een man wat my gaan help. Hier is baie manne vanavond. Die dogters slaap allemaal. Julle waar, dit is vir my altyd fantasties, as hulle so doodstil en dan kom hulle so uit die banke uit. Hier kom nou sommer een klomp, ne? Julle is meer kinders as groot mense in die diens vanavond, ne? Nee, ek spot sommer met julle. Wanneer ons hierdie klein ding gaan doop, dan wil die Here sê dat hy gesorg het hierdie jaar. En julle het moes ervaar hoe dat hy na julle gekyk het, ne? Soos wat papa en mama na julle gekyk het, so het hy na hierdie, so het hy vir julle gekyk, en so wil hy vanavond sê, soos hy dwars hierdie jaar gesorg het, vir die pad vorentoe, gaan hy ook vir hierdie twee klein seentjies gaan hy sorg. En kyk hoe lekker slaap hy nou daar. Selfs wanneer ons slaap, dan is hy die een wat sy oë oor ons het. Nou kom ons bid net eers voordat ons gaan die doop bedien. Here, wat 'n mooier toneel kan 'n mens sien, as wanneer 'n pa en 'n ma met twee kinders in hulle hande staan. Wanneer hy as het ware uit die hart en uit die hemel uit, dit in hulle skoot gelê het. En ons spot maar 'n bietjie met die gegooi, want dit kom soos 'n verrassing. En 9 maande lank het hy gesorg, en Here het hy hierdie baba gevorm, soos hy ons elkeen gevorm het. En nou by hierdie doop kom hy beloof, ek sal ook verder sorg. En dis vir ons fantasties. Ja Here, en daarom bid ons, dat in hierdie oomblik, hierdie doopgeleentheid dan vir Jane en vir Jacques en vir hulle familie ook spesiaal sal wees, maar ook vir ons ander, en dat ons, as het ware, elkeen ons doop kan vier. Ons vra dit in die naam van die Here Jesus Christus, hy wat vir ons lief is. Amen. Sy my gaan nou wakker word. Louis Hubert, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun
en van die Heilige Gees. Amen. Kinders, en nou, wanneer ons doop vier, dan ons sit ons nou die water op sy koppie. En die mens het nie altyd water nie, maar so nou en dan, vir hierdie jaar, wil ek julle uitdaag, om sommer net so, maak so kruisie hier voor op jou kop. Maak gou so kruisie. En dan, wanneer jy dit doen, dan onthou jy, Jesus het gesê dat hy sorg vir my, en die doop is daar die wonderlike teken daarvan. Kom ons bid net saam. Here, baie keer vra ons, wat sal van die kindertjies word? Baie keer is ons bang, maar u sê, hulle is myne, en solank julle my volg, sal hulle veilig wees, want uit my hand kan niemand hulle ruk nie. Ons bid, Here, dat hierdie twee seentjies een wonderlike pad sal stap. Vader, dat u vir hulle sal omvou met die liefde, dat u vir Jack en vir Jane sal help met raad, wanneer hulle begin nog groter raak, want of hulle nou klein is of tieners, hulle, ons het raad nodig vir hulle, maar dankie dat u sê, ek stap die pad saam met julle. En nou wil ons bid, Here, dat hulle paaie wonderlike pad sal wees saam met die Here. Geef vir hulle wonderlike gawes, geef vir hulle die vermoë om dinge te kan doen wat hulle passie is, maar gebruik hulle sodat u koninkryk gebou kan word tot eer van die Here in Jesus se naam. Amen. Gaan jy gou vir my help? Ek gaan nou geluk sê. Julle, nou moet ons net bid soos met die broodjies en die visies. Deel gou vir elkeen. Geen net vir elkeen. Jane, baie, baie geluk vir julle, hoor. Jack, een groot voorreg, hoor. Daar is hy. Nou maats, as julle elkeen een lekkerkie gekry het, dan kan julle gaan sit, maar ek wil vir julle vra, probeer om nie nou dadelijk te eet nie, ek weet, is nog net een paar minute, dan gaan ek amen sê, en dan gryp jy die sweet, en dan eet jy hom, en dan kan jy nog roomys ook kom haal. Ek is net bang as jy hom nou al eet, is bykie warm in die kerk, en dan gaan julle die oom en die tannie langs jou, so bykie vol chocolates maak vir die nieuwe jaar. Kom ons sing die tweede vers, terwyl ons vir hulle weer hulle sitplekke laat inneem. Is daar dalk van die oupas en oumas wat hier is, as hulle net hulle hande kan opsteek vir my? Daar sê, ek sien hulle so by mekaar, en dis die rede hoekom ek vraag is, daar is 10 gebooie vir oupas en oumas, en dit sê die volgende, jy mag nie so opgaan in jou kleinkinders, dat hulle vir jou afgooitjies word nie, jy mag nie inmeng met die grootmaak van jou kleinkinders nie, jy het jou kans met jou eie kinders gehad, en nou is dit hulle beurt. Jy mag nie jou kleinkinders so bederf, dat het jou eie kinders moedeloos maak nie. Daarin het ek sommer kruis deurgetrap. Jy mag nie jou kinders ouerlike gesag voor jou kleinkinders ondermyn nie. Dis belangrik. Jy mag nie een spesifieke kleinkind voortrek nie. Jy mag nooit die vertroue skenk wat jou kleinkinders in jou stel nie. Jy mag nie jou kleinkinders se liefde as vanselfsprekend aanvaar nie. Jy mag nie net oor jou eie kleinkinders praat nie, gee ander oumas en oupas kans, om ook hulle sê te sê. Jy mag nie heimlik dink, dat jou kleinkinders daar mooier, ouliker en slimmer is, as die van ander nie. En jy mag nie jou kleinkinders net met materiële dinge bederf nie, laat ook die geestelike waardes vir hulle na. Geloof in God is die kostbaarste geskenk, wat jy kan gee. En ek dink ons onderskat, dit wat oupas en oumas vir kleinkinders kan beteken. Telkens wanneer ek 'n begrafnis hou, dan sien ek daai briefies wat die kleinkinders skryf. En dan kan jy sommer dadelik sien, hier is 'n wonderlike verhouding, hier is respek, hier is dinge wat geleer is. Maar mag julle groot voorreg of waarde en groot plesier uit hierdie kinders kry. En so ook vir al die oupas en oumas. Kom ons sit net so en dan bid ons saam.
Vader, baie dankie dat ons nou hierdie teken van die sorg kon sien. Ons het dit so nodig. Want baie keer in die jaar het ons gevra, waar is u? Was nou nog mense wat vra, waar is u? Maar dankie Here dat u juist weer vir ons kom bevestig en dat al trek ons sommer net 'n kruisie so op ons kop, dan is het om ons doop te vier. Om die belofte te vier dat God sê, ek los jou nooit. Ek is by jou. En in hierdie jaar sal ek ook by jou wees. As ons nou uit die woord gaan lees, gee dat hierdie boodskap hier op die ou jaar, terwyl het so stil geword het, nadat hy vir ons gesorg het met reën ook, gee dat dit in ons harte sal gaan lê en dat dit sal groei tot die eer. Amen. Handelinge hoofstuk 18 is die gedeelte waaruit ons gaan lees en ons gaan vanaf vers 18 lees. Handelinge 18 vanaf vers 18. Nadat Paulus nog 'n tyd lank daar by die gelowiges in Korinthe gebly het, het hy van hulle afskeid geneem en saam met Priscilla en Aquila na Sirië toe vertrek. Voordat hy in Kenkrea aan boord gegaan het, het hy sy hare laat afsny, omdat die gelofte wat hy afgelê het, vervul was. Nou is baie interessant daai laaste stukkie, omdat 'n belofte of 'n gelofte wat hy afgelê het, vervul was, kan in die oorspronklike ook vertaal word en daar's van die geleerdes wat 'n bietjie verskil dat hy sy hare gesny het, omdat die belofte wat hy wou maak, daardeur geraak is. So hou dit in gedagte wanneer ons die woord gaan bedien. Net tot sover. Die res kan nie maar bietjie lees hoe dat hulle verder gereis het en wie saam met hulle gegaan het. Ek dink as daar een vraag is wat so in die ou jaar gevra is, in die koerante en in die media en by mense wat met mekaar praat, dan is dit, hoe sal 2023 wees? En dis die vraag wat hulle vra vir die fortuinvertellers, en vir die profete, en hulle vra dit vir die ekonome, en hulle vra dit vir die joernaliste, en hulle vra dit vir die dollosgooiers. En as 'n mens nou die kaf daar van die koring skei, dan is daar een ding wat uitstaan uit alles wat mense sê, en wat die geleerdes sê, en dit is dat hierdie jaar wat kom, gaan heel waarskynlik net so moeilik, of moeiliker wees, oor die hele wêreld, as in hierdie jaar wat ons gehad het. Want jy sien, die geld gaan maar nog altyd min wees vir baie mense. En die werklooses se rye gaan al hoe langer wees, mense sien dit. En die aardverwarming gaan ons by ons hê en dit gaan verskillende dele van die wêreld nog steeds so beïnvloed. En die gat in die ozonlaag is nog steeds daar en hy is nog nie toe nie. En in ons eie land wil ek sê dat krag en water gaan al hoe belangriker word. Die enigste besigheid wat ek dink wat baie goed gaan vorder, is misdaad en korrupsie. En as ek hierdie goed sê, sy vir my sê, ai, jene Chris man, moet ek nou hier op die ouejaarsaand dit kom hoor, want die mens sien hierdie goed en jy weet het, en het geef mense so 'n holkol op jou maag. Maar ek noem het omdat Paulus ook onsekerhede gehad het. Paulus was hier in Korinthe en toe verkondig hy die evangelie en die mense hou toe nie van wat hy sê nie, veral die Jode. En hulle vat hom toe en hulle vat hom na die goewerneur toe en hulle kla hom aan by die goewerneur. Die goewerneur verstaan toe nie eintlik baie van hierdie godsdienststories nie en hy jag hulle uit vir die klomp Jode en hy sê Paulus is in elk geval onskuldig want hy is 'n Romeinse burger en nou is die ouens kwaad. Hulle toe 'n massa optrede en Paulus besef toe dat sy lewe is nou 'n bietjie in gevaar en hy besluit toe om te vertrek. Hy besluit om 'n reis te vat van 6000 kilometer na Sirië toe en daarna na Jerusalem toe. Maar die interessante is, voordat hy hierdie reis doen, doen hy iets wat interessant is, hy laat eers sy hare sny. Want sien, 'n nuwe haarstyl laat 'n mens mos soos 'n nuwe mens voel. Ek lees by geleentheid, iemand skryf, hy sê, die pa laai die dogter en die ma af by die haarsalon, want hulle gaan nou hulle hare doen, en op 'n stadium toe bel die dogter, en sy sê, pa, ma is nou in die ICU, en die pa skrik vir hom uit die Westheid, en hy sê, my kind, wat gaan dan waar, by wat hospitaal, sy sê, nee pa, ons is nog hier in die haarsalon, maar ma is nou stervend,
Sy was 'n brunet en sy gaan nou 'n blond word. En die vrouwen sal weet waarvan ek nou praat, nee. Dit laat jou niet voel, jy kan maar gaan kyk, wanneer een vrou by haar kapster uitkom, of by haar kapperij, dan is het asof hulle nieuwe mense is, hulle glimlach lyk anders, en dis sommer net speciaal. Vir baie van ons manne ook, vir die wat nog haar het. Maar hierdie was nie een gewone haarsnij van Paulus nie. Paulus het die haarsnij gedoen wat in Numeri 6 van vertel word. Dit was die Nasireërs se haarsnij. Wat daar gebeur het is, dat iemand het gekom en dan snij hulle alle hare af. En vir daar die maand wat daarop volg, het hulle dan geen alcohol gedrink nie, en dan het hulle toegewy aan die Here. Hulle het as het ware een belofte gemaak, vir die volgende maand gaan hulle niks alcohol gebruik nie, hulle gaan absoluut doen wat die Here vra. En daarom wanneer Paulus dit doen, dan direct na daar die 30 dae, dan het hulle weer, het hulle hare laat, of die hare het gegroei vir 30 dae, en dan snij hulle het weer af, en dan het hulle het gewoonlik geoffer. En met daar die offer wil hulle eintlik sê, hulle maak 'n kontrak met God, 'n ooreenkoms. En Paulus wil eintlik sê, ek maak die ooreenkoms, ek plaas myself binnen in die hande van God. En daarom as daar een spieel sou wees, dat Paulus sou kon kyk, hy het nie een spieel gehad nie, maar as hy sou kon, sou hy gesien het hoe dat sy hare groei, en dit sou een teken wees van die sorg van die Here. Dat die Here sal voorsien, terwyl hy op die see is. Dat die Here sal voorsien, terwyl die gevare wag. Dat hy sal voorsien, terwyl die opdraandes daar sal wees. Met ander woorde, ooreenkoms wat hy maak met die Here. Maar die tweede deel daarvan is, dat het ook op homself uitwerking gehad het. Met ander woorde, ewe skielik het hy sy eie identiteit gesien, want hy het gesien, hy lyk anders as die ander mense. Die ander het lang hare gehad, en hier is hy nou heeltemal met sy kaalkop geskeer. En hulle het heel waarskynlik vir hom gelag. Maar hy het eintlik daardeur geweet, ek is anders as die ander, want ek is 'n kind van die Here, en daarom moet ek getrou bly aan die Here. Ons as ouers onthou ons as die kinders tieners is, en hulle begin die goed doen wat die maats doen, en jy sê vir hulle, jy kan nie dit doen nie, dis moes nou nie reg nie. Ja, maar Pietie, hulle doen dit. Pietie, hulle se pa sê, dis reg. En dan moet die mens intree, dan moet jy sê, maar hoor jy so, ons is nie Pietie, hulle se pa nie. Hier by ons is het anders, want ons is kinders van die Here. Want het gaan nie oor die haarsnij of die haarstyl nie, dit gaan oor die lewensstyl. Dis wat Paulus dan ook besef het. Sy lewensstyl was iets wat hy vir God wou wys. Hy sou baie versoekings teekom. Hy sou baie teenstand teekom. Hy sou baie geleenthede sou hy teekom om die Here te verloon. En kom ons sê maar reguit vir mekaar. Hierdie jaar wat wag, sal net soos hierdie jaar ook sy versoekings hê. Dit gaan ook sy teenstand hê. Dit gaan ook sy klappe van kante af hê, soos wat ons ervaar het in hierdie jaar. En die breë pad gaan vir jou en vir my wink, soos wat hy daar op 'n bord op ouma en ouma se muur altyd gestaan het. U onthou mos daai ding van die breë pad en die nou pad, wat hulle so geteken het. Nou die breë pad gaan vir ons ook wink, en dan moet ons die nou pad kies. Met ander woorde, as iemand jou vloek, dan moet jy nie terugvloek nie. Iemand jou skel, dan moet jy sagte antwoord gee. As daar haat is, moet jy sê nee, kies die liefde. En as jy miskien selfs vanavond nog hier sit met 'n wrok, dat jy sal sê, goed, met hierdie ou jaar maak ek het klaar. Ek stuur vir daai persoon 'n SMS en sê, weet jy wat, ons eindig het hier. Kom ons stap 'n nuwe pad van respek teenoor mekaar. Ja, in die nuwe jaar sal daar moeilike goed ook wees, maar is om ons sterker ook te maak, baie keer. Jy weet hoe hulle golfballe ontwerp het, die ou golfballe was heeltemal glad gewees. En toe kom hulle achter, as jy hom slaan, dan het hy sommer na 'n rigting toe gegaan, en toe besluit hulle, as jy hom 'n bietjie weerstand gee, dan kan hy al hoe verder gaan. En daarom het hulle daai klein dimpeltjies, het hulle op die golfballe gemaak. Daai dimpeltjies, wat eintlik weerstand het, laat hom verder en reguiter beweeg. En pas daai beeld in ons eie lewe toe vir hierdie jaar, moet ons as het ware vra, ag Here, as jy dan sulke weerstand vir my gee, moet het net nie groot maak nie. Here, help my net, sodat ek kan groei deur dit. Dit laat my ook dink dat, vir hierdie jaar moet ons dan ook sê, dat ons graag groot dinge vir die Here wil doen. Dis ons gedagte
vir die gemeente ook, vir hierdie jaar. En dit laat my so dink aan een plek met die naam van die kathedraal in Seville. Nou, die kathedraal is in 1401 is hy begin bou. Hulle het begin bou aan hom in 1401. En toe hulle hom begin bou het, het die mense gesê, kom ons bou een kathedraal, sodat wanneer die ander na ons daarna kyk, dat hulle sal sê, hierdie mense was van hulle koppe af om te dink dat hulle so een droom kon gehad het. 168 jaar lang het hulle gebou aan hierdie kathedraal. En dis wat ons as gelowiges moet sê, dis wat ons in die gemeente ook moet sê, kom hierdie jaar in jou eie lewe en in die gemeente, kom ons vat iets aan en ons bou iets, en ek bedoel nie met bakstene en so nie, maar ons bou iets geestelik, sodat die ander sal sê, maar hulle moes van hulle kop af gewees het, om te dink, hulle kan het doen. En dan sê ons, ons kan het doen, nie in eie krag nie, maar met die krag van die Here. Ek lees van 'n ander ou wat sy hare gesny het. Eintlik het hy dit nie self gesny nie. 'N Vrou met die naam van Delilah het dit gesny. En sy naam was Samson. Sy krag het in sy hare gelê en sy het sy hare afgesny. En ewe skielik was dit omdat hy sy lewenstyl verloor het. En dit het vir hom in moeilike plekke laat beland. Op die ou einde, jy ken die verhaal van Samson, het hy God weer gevind. En het hy met sy arms om die tempel Pilare het hy die tempel in mekaar getrek en die Filistyne oorwin. Maar die belangrike was, hoewel hy nie meer oog gehad het om te sien nie, het sy hart God gesien. Want sy lewenstyl was om God te eer. Ek lees van 'n ander ene wat nie hare gesny het nie, maar ek moet van hom noem. Want sien, soos wat Samson 'n besluit geneem het, baie belangrike besluit, lê die besluite vir jou en vir my voor. En hierdie man wat groot besluite geneem het, was Josia. En in Josia 24 lees ek in vers 14 en 15, toe die volk hom genooi het en Josia gaan praat. Hy is hierdie groot leier wat hulle in die nuwe land ingevat het. En hy is nou al oud en ek sien hoe help hulle hom op die podium op. En daar staan Josia. En hulle klap hande en die televisiekameras is op hom. En hulle hou hulle selfone dat hulle kan hoor wat gaan Josia sê vir 2023. En as Josia begin, dan gee hy nie 10 stappe om 'n goeie leier te wees vir 2023 nie. Dan gee hy nie vir ons die voorwaardes, sodat as jy 'n wonderwerk in jou lewe wil hê nie, daar's mos ouens wat sê, kom ons gee jou die stappe vir om 'n wonderwerk te hê, niks daarvan nie. Dan gee hy nie vir ons reëls om in 'n oorlog te kan wees nie. Josia kom net en hy sê een ding, hy sê, ek en my huis, ons kies die Here. En daarom sê hy in vers 14 en 15, hy sê, dien die Here met opregtheid en met trou. Eer hom met opregtheid en met trou. Met ander woorde, al sal in hierdie nuwe jaar families uit mekaar uit spat soos wat dit tans gebeur, en is 'n groot bekommernis onder ons jong mense. Ons jong paartjies sukkel om dit by mekaar te hou. En die kinders ly. En al sou dit gebeur, dan moet jy die een wees wat jou familie by mekaar hou. En moet nie my kom vertel, maar ek het nie meer my vrou so lief nie. Of my man nie. En al sou dit gebeur, dat die ander sal inpalm, dan moet jy en ek gee. En al sou dit wees, dat die leen in hulle lewe 'n rol speel, dan sê die Here nee. Ek soek iemand wat eerlik is. En al sou dit wees dat ons woongebiede koud geraak het met al ons heininge en ons alarms en alles vanweë die vrees, dan moet ons die warmte by die gemeente gee. Sodat wanneer iemand vreemd hier aankom, maak saak wie dit is, dat ons vir hulle kan sê, ons aanvaar jou met die liefde van die Here Jesus. Nie met voorwaardes nie, maar met die liefde van die Here Jesus. Want die man het by geleentheid gesê, sy naam was Herbert Prokof. Hy sê die volgende, hy sê, daar is 'n tyd, wanneer ons ferm en beslis die regte pad moet kies. Of so nie, beland jy op die pad na nêrens. Ons kan nie in 2023 op die pad na nêrens beland nie. Daarom kies God. En nou sluit ek af. Miskien sê jy vanaand, as ek toch net beter kan sien, want dis wat ek ook nogal gevra het, ek vraag vir die Here altyd, ach, kon hy nie net vir ons 'n rooi bord gee nie?
kan hy nie maar net vir my as leraar sê, die ander hoef het nie te sê nie, maar as ek so deur my bril kyk, sommer so in die lig, dan skryf hy vir my, Chris, hierdie jaar moet julle so en so en so maakie, dan weet ek wat om vir die kerkraad te sê en so. God sê, nee, ek vra dat jy my sal volg. Ek sluit af, op die 4 juli 1952 was daar een dame met die naam van Florence Chadwick, en sy het tussen die Catalina eiland en California, dis so kanaal, het sy geswem. En sy het het amper klaar gemaak in 1 myl voordat sy klaar is. Toe gee sy op. En toe vra hulle vra, hoekom het jy opgegee? Jy was so naby. Toe sê sy, as ek net die land kon sien, dan sou ek het gemaak het. As ek net die land kon sien. 2 maande daarna, toe swem sy weer, en sy verbeter die mansrekord met 2 ure. Toe vra hulle vir, hoe het jy dit nou reg gekry? Toe sê sy, ek onthou, Johannes 19 vers 20, waar Jesus vir Thomas gesê het, Thomas, glo jy nou, omdat jy kan sien? Geseend is die, wat glo, al het hulle nie gesien nie. En daarom wil ek vir die sê, ons gaan heel waarschijnlijk nie baie kan sien nie. Maar een ding weet ons, hy, God self, is saam met jou en my. Hy het dit dan gesê by die doop, hy het dit gesê by die nagmaal, hy sê dit in sy woord, hy het dit aan die kruis gesê, hy sê dit deur sy gees vanavond in jou lewe, jy gaan nie alleen wees nie, die Here gaan saam jou stap. En as jy nie kan sien nie, dalk is dit vanavond, terwyl jy iewers sit, in 'n huisie of 'n kamer of waar ook al, buiten die kerk, dalk hier in die kerk, en jy sê ek sien nie, maar ek weet nie as hierdie week begin, hoe gaan ek verder nie, dan sê hy, hou net aan, hou net aan, want daar is een wat saam met jou is, en hy maak hierdie jaar een nieuwe begin vir jou en vir my. Amen. Kom ons bid saam. Vader, as ons so die ou jaar kyk en in ons triespieelkie, dan sien ons baie dinge wat gebeur het. Heel eerste sien ons die seer, die verliese, die negatiewe. En as genoeg daarvan, ons sien hulle elke hand op ons televisieskerms. Maar as sien ons ook die mooie, iemand wat die hand uitgesteek het na iemand anders toe en dalk 'n broodjie gedeel het. Een kind wat dalk 'n maaikie in die hand gevat het by die skool en gesê het, kom ek wys jou hoe lyk het hier by ons skool. Een tiener wat dalk by iemand 'n antwoord gekry het op 'n vraag van die lewe. Al is dit nie die volle antwoord nie, maar dalk net 'n hand om die skouer om te sê, ons verstaan. Ja Here, dalk 'n liefdesglimlag wat iemand sommer maar net vir ander gegee het om te sê, ek erken jou menswaardigheid. Dalk 'n stukkie respek wat uitgedeel is. En dis die mooie dinge. En daarom sê ons baie dankie vir al die seëninge, soveel wat ons kan tel nie. Here, as ons elkeen ons seëninge moet neerskryf, gaan ons 'n dik boek nodig hê. Maar die interessante is, ons sukkel om dit te onthou. Maar baie dankie daarvoor. Dankie vir die liefde. Ons bid vir hulle wat seer het in hierdie nuwe jaar, wat oor die kerstyd geliefdes verloor het en wat met die dood te doen gekry het. Ja Here, wat die nuwe jaar moet ingaan met mense wat in die hospitale is of wat hulle moes afgee aan die dood. So bid ons dan vir Enza Here wat ook bedlegend is, dat die vraag sal vashou. Vir Atele met hulle kinders. Ons bid vir Tannie Rina Stein, dat die vir haar ook sal dra daar in die hospitaal, vir hom korrie hulle met die kinders. Ach, en so wil ons elke ander een, sonder om hulle name te noem, hier ken hulle name, wil ons na jy toe bring en voor die voete sit en vra, raak hulle net aan. En jy weet, hoe lyk elkeen se genesing? Sommige maak jy gesond, sommige vat jy vir die ewigheid, sy gesondheid. Ons kom vanavond en ons wil sê, terwyl ons nou nie die jaar kan sien nie, lig jy dat ons vir u sal raak sien. En dat ons die liefde sal ervaar. Want dis vir ons genoeg. Here, help ons gemeente om regtige gemeente van hoop te wees hierdie jaar. Ons weet, ons fouteer baie.
baie goed, dink ons ook maar uit ons eie uit, en dis nie reg nie. Wys vir ons uit die woord, hoe u wil hê ons as gemeente moet doen, en daarom sê ons dankie vir die liefde vanavond. Ons wil bid vir elke gesin, gee dat waar families vanavond saamkuier, dat het vir hulle wonderlik sal wees, en mense wat weer moet terugry na hulle huise, party ver, of dalk vlieg, hou vir hulle vas en seën vir hulle. Ons loof u vir die goedheid, en ons weet, in hierdie jaar, gaan u nuwe dinge doen in ons lewe, wat net God weet. Amen. Daar is nou geleentheid vir u om die Here te dien met die dankoffers. Bid net saam. Vader, dankie dat ons kan weet en alles sal u voorsien. Miskien nie soos wat ons het wil hê nie, maar soos wat u besluit. En daarom help ons om met hierdie dankoffer ook in hierdie gemeente dit so te gebruik, dat ons 'n verskil ten opsigte van die koninkryk van die Here sal maak. In Jesus se naam. Amen. Voordat ek die slotlied gaan sing, of ons dit gaan sing, wil ek net weer vir jy herinner, as jy so 5 minute het, kom geniet die bakkie roomhuis, en ons wens mekaar sommer een mooi nieuwe jaar ook toe, daar in die Koinonia gebouw. Lied nummer 280 sê, Here, jy is die redder, jy is groot en jy is machtig, jy ken ons pad. Kom ons sing vers 1 en 2. Yeah.
As ek nou die seën uitspreek, dan lees ek het soos wat het deur die priesters vir die volk gegee is in Numeri hoofstuk 6. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en vir julle sy vrede gee. Amen. Thank you.